Die sopkoophuise te gaan met mezelf. Ik heb een dag gesit en iemand het mij kom sê in die Chicago, in die achterkant, is die kinderkies baie honger. En toen het ek en my skoonma, ons het toe begin besluit, ons gaan die soppies vir hulle maak elke week. Maar het was nooit in my gedachte dat het een groot sopkoophuise sal wees. Dit was maar net om een verskil in iemand se lewe, vir alle kind se lewe te maak. Ons het elke dag maak ons een pot kos en waarra vir die dag is. So as dit ons op een plek kom en daar is oor, dat is bijvoorbeeld dat ons kospakkies maak. Ek konsentreer baie op kospakkies, want dan het hulle ietsie om môre en oormôre te eet. Ek het een oggend het ek, ons het begin bou, en dan weer een bietjie gestop, omdat ons het nie gehad om het verder te bou nie. Toen moet ek vir Endestein, meneer André van der Merwe, van Endestein van der Merwe, en hulle besluit toe, hulle gaan die kombuis bou saam met Brikaard. En toe hulle die kombuis bou, toe is het eindelijk vir ons baie makkeliker om te kook, want daar is ruimte, jy kan lekker kook, jy kan vetkoeken maak, en dit was net, het was een plezier om te kook. Vir my is dit eintlik lekker as mense kan kom en self kom saam kook en gaan uitdeel en sien hoe die kindertjies, die boortjies kos vat. Want dit doen iets aan die mense, dit maak iets wakker binnen jou. Dit laat jou besef hoe bevoorreg jy is om te kan iets eet. Jy kan die yskas bijvoorbeeld gaan oopmaak terwyl ander mense dit nie kan doen nie. En ek wil so dankie sê vir almal. Allemaal wat vir my kom help het. Jy sien, jy is baie mense wat hier na toe gekom het, wat nie kan gee nie, maar dan weer kom gee het van hulle self. En ek wil vir Kokke Door sê, hy is een doring. Baie dankie, tot ons die bakkie so oopmaak, en hy klomp kos is vandaan. So sê ek, prijs die Heere. Mag Kokke Door net en mag tussen ons en na Endestein van die Merwe. En allemaal wat ek miskien nou nie genoem het, sê ek baie dankie, maar God hulle baie ryklik seën.